skielik is jy nie vry. Dit is 'n parodie. Dit beteken net ek het 'n bekende liedjie gevat en my eie woorde op die melodie daarvan geskryf. Hierdie liedjie is geskryf op die liedjie van Koos Du Plessis, Skielik is jy vry. As niemand van jou hoor nie en niemand van jou weet nie, kan jy tog niks verloor nie. As almal jou vergeet nie, as niemand jou wil vry nie, as niemand aan jou wil raak nie, en niemand met jou wil trou nie, het niemand met jou 'n saak nie. Dis toch so eenvoudig, dis jy die arme jy, en die groter sorge gaan nooit vanself verby. Jy kan niks afbetaal nie, die vrede is verby, niemand ken jou verhaal nie, agter tralies is jy nie vry.